Stefan is ons zelfs vandaag een beetje weer financiële zaken. Altijd lekker om met jou daar te gesels. Ons weet nou, hierdie jaar het baie goed verloop voor die meeste boeren. Daar is lekker liquiditeit in die bedrijf. En als een boer nou goede inkomsten gemaakt het hierdie jaar, wat soort opties is daar voor hom oop om naar te kijken als hij bietjie daai geld wil beleggen? So, wanneer het kom bij goede geldbestuur beginsels, is die beste advies altijd om te verstaan wat zijn skuld die boer heeft. Want wanneer het bietjie minder goed gaan, moet baie van die activiteit financier word. So, dit is altijd goed om dan van die skuld te delg. Ek denk ook gegeven waar wisselkoerse tans is en ek denk gegeven die economische toestanden, is daar geleenthede om sekere bates te bekom. So as daar additionele kontantvloei is, om sekere bates dan te bekom teen 'n winskoop. Daai twee goeders help dat boere, wanneer het weer een beetje moeiliker gaan, in een goede financiële positie is, want dan het hulle die bates wat hulle kon aankoop met die additionele kontantvloei. En ook dan minder skuld, wat betekent dat minder rentekosten en onkosten wat moet gedelg word. Ja, daar is baie elemente wat op hierdie stadium in boerdery se gunst is. Ons weet, lae rentekoerse, ons sien die beespryse lyk baie goed, die ons bly nogal sterk daan. As ons dan nou sê, goed, ek het nou al die aankope gedoen en nou bly daar 'n bietjie geld oor. Hoe diversificeer ek dit? Waar gaan ek heen? So ek denk eerst in sy besigheidskapasiteit is het vir die boer belangrijk om dan te verstaan, sou daar dan additionele kontantvloei wees om te kyk na wat sy financiële bates hy dit in kan belê. Wanneer het kom by financiële bates, is het belangrijk om te verstaan wat die beleggingshorizon is. Sou dit iets wees wat in die nabije toekomst moet gebruik word, dan is dit baie goed om na bankprodukte te kyk, jou traditionele spaar- en kontantbeleggingsprodukte wat vir jou kapitaal waarborg bied en rentekoers. Sou boere een bietjie langer beleggingshorizon hê, kan mens dan gaan kyk na fondse wat goeie opbrengs bied, beter as wat sê 'n bankproduk sal bied, wat ook nie te veel risiko dra nie, soos 'n geldmarkfonds of dalk 'n inkomstefonds. Daar is altyd goeie opsies. Sou daar dan baie langer beleggingshorizon wees, dan kan mens gaan kyk na ekwiteitsfondse en so, maar typisch met daai fondse kyk mens minimum 3 na 5 jaar beleggingsperiode en ons weet in 'n besigheidssiklus is dit baie keer bietjie te lank. As jy nie net jouself wil blootstel dalk aan Suid-Afrikaanse markte nie, is daar 'n manier om buitelands te gaan kyk en jou portfolio so te diversifiseer? Absoluut, ek dink vir boere in hulle individuele kapasiteit is dit belangrik om seker te maak dat hulle 'n gediversifiseerde beleggingsportefeulje het. Byvoorbeeld daar is geriewe wat FNB aanbied om geld te externaliseer na die Britse Kanaaleilande, Guernsey spesifiek. So dit is 'n goeie manier hoe jy geld kan blootstel aan ander geldeenhede. Dit beteken jy kan jou diversifisering is nie net in bates nie, maar ook aan verskillende geldeenhede en die risiko wat met daai geldeenhede saamkom. Stefanus, bye bye, dankie.